Môre kon Sancho Parkers, kom ons hersien gou ons werkies. Hoe leer ons om te weet waar sit elke noot op die klavier? Dan moet jy eers weet die alfabet is A, B, C, D, E, F, G en dan herhaal hy weer. Want luister, as jy hom nie herhaal nie, sien jy? Agste noot. So, 'n octopus het 8 note. 8 note is 'n oktaaf. So, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. En dit is waar dit is. Maar nou los ek nie jou probleem op nie, want jy wil weet waar is dit op die klavier. Nou die eerste groot belangrike ding wat jy moet weet, ag ek het nie 'n donkie nie, maar kom ons verbeel ons hy se donkie. Want as jy weet waar se donkie, nee, dan weet jy waar kan jy begin. Ek begin nie by 'n C nie, want baie van julle kan nie het nie klaviere om te sien nie. So nou moet jy onthou. So maklik genoeg. Hallo, ek het 2 ore. Zabadabadu, daar's jou 2 ore. So daai donkie sit tussen die 2 ore. Het jy dit? Want kyk, as jy nou vir daai donkie daar het, hulle donkie, okay, jy kan maar geweer gaan slaap. Sorry, sê vir jou pel jy het ingestaan. Okay, daai donkie is daar. En as ons sê die alfabet is A, B, C, D, E, F, G, dan begin ons by D. D, E, F, G, A, B, C, D. D, E, F, G, A, B, C, D. Ek kan hom nou nie druk en daarso nie. En dit is waar die note is. So elke keer herhaal hy. So daar is 'n daantjie donkie, daantjie donkie, daantjie donkie, daantjie donkie, daantjie donkie, daantjie donkie, daantjie donkie. En het jy gehoor, dit is van laag na hoog. Op 'n klavier kan jy nie sien, o, dis laag nie. Maar kom ons kyk 'n bietjie na hierdie metaalfoon. Dan kan jy sien, o, liewe aarde, hier is groter stawe hier, so hy gaan laag wees. Hallo. Maar as ek hom hier bo speel, is hy korter dan is hy hoër. So links is laag en regs is hoog. Want die rede is op die volgende video.